Vandag gaan ons saam stap op 'n lang pad vol hoop en avontuur. Dit is 'n verhaal van vier dapper diere: 'n donkie, 'n hond, 'n kat en 'n haan, wat nie meer welkom was nie, maar saam 'n nuwe plek gaan soek het. Luister mooi na die storie van vriendskap, slim planne en 'n huis vol rowers. Hier is die verhaal van die Bremer Stadmusikante. Eendag lank, lank gelede was daar 'n boer wat 'n donkie gehad het. Die donkie het baie jare lank getrou vir hom gewerk, maar nou het hy oud geword en elke dag minder sterk geraak. Sy baas het begin dink dat die donkie nie meer van veel nut was nie. Maar die slim donkie het aangevoel dat daar moeilikheid kom en hy het stilletjies pad gegee. Terwyl hy stap, dink hy by homself: "Ek sal na die groot stad Bremen gaan. Dalk kan ek daar 'n musikant word." Na 'n rukkie sien hy 'n hond langs die pad lê en hyg, asof hy baie moeg is. Die donkie vra toe: "Ag my vriend, hoekom hyg jy so?" Die hond antwoord met 'n droewige stem: "Ai, ek is oud en swak en ek kan nie meer help jag soos vroeër nie. My baas wou van my ontslaa raak, toe hardloop ek weg. Maar nou weet ek nie hoe ek my kos gaan verdien nie." Die donkie sê toe opgewek: "Luister, ek is op pad Bremen toe om 'n musikant te word. Kom saam met my. Miskien kan jy ook musiek maak." Die hond was baie bly oor die plan en so stap die twee saam verder. Hulle het nog nie ver geloop nie, toe sien hulle 'n kat in die middel van die pad sit. Sy trek so 'n treurige gesig dat die donkie sommer dadelik vra wat fout is. Die kat miau toe met 'n moedelose stem: "Hoe kan ek vrolik wees as my lewe in gevaar is? Ek raak oud en ek lê nou liewer by die vuur as om heeldag muise te jaag. My baasvrou wou my wegmaak en al het ek weggekom, weet ek nie waarvan ek nou gaan leef nie." Die donkie sê toe: "Kom tog saam met ons Bremen toe. Jy sing mooi in die nag. Dalk maak jy daar jou fortuin as musikant." Die kat hou baie van die gedagte en sy sluit sommer by die groep aan. Nie lank daarna nie, kom hulle by 'n plaaswerf verby. Daar sit 'n haan bo op die hek en kraai so hard as wat hy kan. Die donkie roep op: "Sjoe, jy maak darem 'n groot lawaai. Wat gaan met jou aan?" Die haan antwoord benoud: "Ek het vanmôre gekraai om te sê dit gaan mooi weer wees, maar niemand waardeer dit nie. Môre wil hulle my nek omdraai en sop van my maak vir die gaste wat Sondag kom." Die donkie sê geskrik: "Nee, wat? Kom liewer saam met ons, meneer Haan. Dit is tog baie beter as om hier te bly." Toe voeg hy by: "As ons mooi saam lawaai, kan ons dalk 'n hele konsert maak." "Met my hele hart," antwoord die haan, en toe stap al vier vrolik saam verder. Maar hulle kon nie die groot stad op die eerste dag bereik nie. Toe dit nag word, gaan hulle in 'n bos in om te slaap. Die donkie en die hond gaan lê onder 'n groot boom. Die kat klim op in die takke en die haan vlieg tot heel bo, want hy dink dit sal daar die veiligste wees. Voor die haan aan die slaap raak, kyk hy soos gewoonlik in alle rigtings rond om seker te maak alles is reg. Toe sien hy ver in die donker iets helder skyn. Hy roep af na sy maats: "Daar moet hier naby 'n huis of iets wees, want ek sien 'n lig." Die donkie sê toe: "Dan moet ons liewer soontoe trek, want hierdie slaapplek is nie juis die beste nie." Die hond voeg by: "En ek sal nie omgee vir 'n been of twee of 'n stukkie vleis nie." Toe stap hulle almal saam in die rigting van die lig. Hoe nader hulle kom, hoe groter en helderder word dit, totdat hulle by 'n huis aankom waar 'n klomp rowers woon. Omdat die donkie die langste van almal is, stap hy eers na die venster en loer in. Die haan vra: "Wel donkie, wat sien jy?" Die donkie antwoord: "Wat sien ek? Ek sien 'n tafel vol lekker kos en rowers wat daarom sit en vrolik eet en drink." Die haan sê toe: "Dit klink na 'n uitstekende blyplek vir ons." "Ja," sê die donkie, "as ons net kon inkom." Toe sit hulle koppe bymekaar en dink mooi hoe hulle die rowers kan uitjaag. Uiteindelik kry hulle 'n plan. Die donkie gaan regop staan met sy voorpote teen die venster. Die hond klim op sy rug. Die kat klouter op die hond se skouers en die haan vlieg op en gaan sit bo op die kat se kop. Toe alles gereed is, gee hulle die teken en begin hulle musiek maak. Die donkie bulk, die hond blaf, die kat miau en die haan kraai uit volle bors. En toe bars hulle sommer almal op een slag deur die venster, tussen die glasskerwe en die groot gekletterdeur reguit die kamer in. Die rowers skrik hulle boeglam. Na daardie verskriklike konsert was hulle seker dat 'n aaklige spook by die huis ingebreek het en hulle hardloop so vinnig as wat hulle kan weg. Toe die huis leeg is, gaan sit die vier reisigers sommer dadelik by die tafel. Hulle eet alles op wat die rowers gelos het, asof hulle 'n maand lank niks geproe het nie. Toe hulle klaar geëet het, maak hulle die ligte dood en kies elkeen weer 'n slaapplek waarvan hy hou. Die donkie gaan lê op 'n hoop strooi in die erf, die hond op 'n mat agter die deur. Die kat rol haar op by die warm kaggel voor die as en die haan gaan sit op 'n balk heel bo in die huis. Omdat hulle almal moeg was van die lang reis, raak hulle gou aan die slaap. Omtrent middernag sien die rowers van ver af dat die ligte uit is en alles stil lyk. Toe begin hulle dink dat hulle dalk te haastig weggehardloop het. Een van hulle, wat dapperder as die ander was, gaan terug om te kyk wat aangaan. Hy stap stilletjies by die kombuis in en tas rond totdat hy 'n vuurhoutjie kry om 'n kers aan te steek. Toe hy die kat se blink oë sien, dink hy dit is twee vurige kole. Hy hou die vuurhoutjie daarna toe, maar die kat verstaan glad nie die grap nie. Sy spring op sy gesig, spoeg en krap hom met haar skerp pote. Die rowers skrik verskriklik en hardloop na die agterdeur. Maar daar spring die hond op en byt hom in die been. Terwyl hy oor die erf vlug, gee die donkie hom 'n geweldige skop. En die haan, wat deur die geraas wakker geword het, kraai met al sy mag van bo af. Die rower hardloop so vinnig as wat hy kan terug na sy makkers. Met 'n bewende stem vertel hy dat daar 'n aaklige heks in die huis was wat hom in die gesig gekrap het. Dat daar 'n man met 'n mes agter die deur gestaan en hom in die been gesteek het. Dat daar 'n swart monster in die erf was wat hom met 'n knippel geslaan het. En dat die duiwel bo op die dak geroep het: "Gooi die skelm hier op!" Na dit het die rowers nooit weer gewaag om terug te gaan na die huis nie. Maar die musikante was so tevrede met hulle nuwe blyplek dat hulle daar ingetrek het en gebly het. En wie weet, dalk woon hulle nog vandag daar. Die donkie, die hond, die kat en die haan van die Bremer stadmusikante. Fluit, fluit, my storie is uit.